Liewe vriende, wat 'n lekker voorreg om jou ook vanoggend op hierdie Dinsdag die 2de Junie te mag groet in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Hierdie week kyk ons na hoe verhoudings ons ook kan help met innerlike genesing. Ons teksvers vir die week 1 Johannes 3 vers 13. Liewe kinders, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Nou ja, gister het ons gekyk na een faset, een dissipline van genesende verhoudings en dit is om onomwonde committed te wees, om jou verbintenis te gee, om toegewy te wees aan hierdie verhouding. Vandag op hierdie Dinsdagoggend kyk ons na die tweede dissipline en dis vertroue. En hoe belangrik is dit nie? Net as ons mekaar vertrou, sal ons openhartig en ook genesende gesprekke met mekaar kan hê. Daarom is vertroue amper 'n onomwonde, ononderhandelbare deel van 'n genesende verhouding. Daarom is vertroue iets wat daar in elke verhouding behoort te wees en moet ons daaraan werk om mekaar se vertroue te laat groei. Nou ja, hoe? Dis die vraag. Wees in alle opsigte betroubaar sodat die ander persoon kan weet hy of sy kan dit waag om hulle hart met jou te deel, hulle probleme met jou te deel, hulle gevoelens met jou te deel. Selfs as hulle nie met jou saamstem nie, dit met jou te kan bespreek. Daarom pas op vir skinder, vir dislojaliteit, vir kantjies, vir bevooroordeeldheid, want dit breek vertroue af. Geliefdes, mag ons mekaar regtig vertrou. En mag ons nie mekaar se vertroue skend nie. Mag ons ja ja wees en ons nee nee. En mag ons mekaar in vertroue deur die werking van die Heilige Gees as gesinne, as egpare en as geloofsgemeenskap nie teleurstel nie. Maar mag ons ons vertroue gaan vind daar by die bron van vertroue. Naamlik ons kan ons Here Jesus vertrou met heel ons lewe. En mag ons wat dan in sy voetspore loop en volg, die vrymoedigheid hê om so te lewe dat ons dade en ons woorde met mekaar ooreenkom en mag ons mekaar dus regtig vertrou. Ons bid dit in Jesus se naam vir mekaar. Kom ons bid saam. Here ons Here, ons bid vanoggend dat U deur U Heilige Gees U geloofsgemeenskap Montana sal seën en beskerm. En mag ons, Here, deur ons hand in U hand te hou, deur in die Gees te dink, te praat, te handel en te wandel, Here, nooit van mekaar lelik praat nie. Mag ons nooit bevooroordeeld raak teenoor mekaar nie. Mag ons nie dislojaal wees teenoor mekaar nie. Maar mag ons met betroubare vertroue mekaar in liefde opbou en vashou. Ons bid dit vir ons verhoudings, Here, jonk en oud. En dit kan alleenlike realiteit word as U deur die Heilige Gees ons hiermee vashou. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.